Goeiemôre, baie welkom by vanoggend se saamwees. Ek dink sommer dan ook vandag saam met julle aan die begrip genade en wat dit vir ons beteken. Dink vir 'n oomblik. Wat sou jy sê is genade? En dink jy jy verdien dit? En dink jy jy het dit ontvang? En as jy dit ontvang het, hoop ek jy spoeg daarna om dit ook uit te leef. Ek lees vir julle 'n gedeelte van Johan Smit wat op 'n stadium geskryf het oor genade en gesê: "Moenie daardie klein flentertjies genade miskyk nie. Elke liewe dag is propvol verrassings van God se groot liefde. Jy moet net 'n geoefende oog en oor kry om dit te ervaar en te geniet." Genade is daardie een ding wat ek regtig nie verdien nie. Maar God gee dit vir my, want hy het my oneindig lief. Ek blaai na Romeine 3. Natuurlik daar waar Paulus skryf vanaf vers 23. "Almal het gesondig en het nie deel in die heerlikheid van God nie. Maar hulle word sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanweë die verlossing deur Jesus Christus." Romeine 3 vers 23 en 24. Hoe kosbaar is dit om te weet ek verdien dit nie, maar God neem die inisiatief. Hy het my so lief dat ek nie anders kan as om dan ook ontvanklik te staan en te deel in die genade wat hy vir my vrylik gee, wat teen 'n duur prys gekom het nie. Genade. Ja, genade het ek ontvang. Soms in sulke klein flentertjies in my lewe, soos Johan Smit skryf. Ek moet net 'n geoefende oog kry en 'n oor om dit te ervaar. Dink 'n oomblik vandag daaroor. Hoeveel genade het jy van die Here ontvang? Kom ons bid saam. Here, ons Here, baie dankie vir ons saam wees. Dankie dat ek vanoggend so in my stil wees en so met die Bybel op my skoot ook mag dink en weet, amper net soos Paulus gebid het en ook waar U vir hom gesê het: "My genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is." Here, as ek daardie woorde hoor, as ek probeer begryp wat genade is, Here, as ek dink aan wat dieselfde Paulus vir die gemeente in Rome skryf, Here, dat ek hier sit as 'n mens wat gesondig het, maar dat ek sonder dat ek dit verdien, dat U op grond van U genade my vryspreek. My vryspreek omdat Jesus Christus ook vir my verlossing bewerkstellig het. Dankie dat U dit so vrylik gee. En mag U genade ook gestalte vind in die uitleef van my lewe en my getuienis. Amen. Mag jy vandag die flentertjies van genade wat jy in jou lewe beleef en ervaar, mag jy dit raak sien, mag jy dit hoor, mag jy dit ervaar en mag jy nie anders as om dit ook met ander te deel nie. Mag jy 'n mooi dag hê.